Die schrijver van ons volgende tekst wou soos ons ook maar sekere bietjie wegkom van die gejaag en gewoel van dagelijkse leven en rus kom kry vir sy siel in die huis van God. Maar het gaan nie meer vandag vir ons oor 'n spesifieke gebou nie. Nee, dit gaan oor die lof en die aanbidding in muziek en sang. Dit gaan oor die lees van en die uitleg van Godse woord. Dit gaan oor die gemeenskap en die seëninge wat ons daarin kry om saam met medegelowiges te aanbid. Na Jesus' sterwe aan die kruis vir ons en die skeur van die voorhangsel van die tempel, is het nie meer nodig dat ons naar die tempel toe moet gaan om ontmoeting met God te hê nie. Nee, deur die Heilige Gees in ons kan ons op enige plek of enige tyd met God verkeer en met hom praat. Dit bly echter baie belangrik dat ons wel kerk toe sal gaan en tyd sal spandeer in Godse huis. Baie van ons het al besonderse ontmoetings met Vader God in sy huis gehad. Ons kan dus saam met die psalmdichter getuig, my gebed vir jou is, dat het vir jou ook waar is, of indien nie, dat jy dit binnenkort sal ervaar. Hoe lief het ek u woning, Heere Almachtige. Ek versmag van verlangen naar die tempel van die Heere. Met alles wat ik is, wil ik jubel oor die levende God. Zelfs een mossie het een nes en een swaalkie, een plek voor haar kleinkies daar by u altare, Heere Almachtige, my koning en my God. Dit gaan goed met mensen voor wie u huis het thuiste is. Hulle hou nie op om u te prys nie. Dit gaan goed met mensen wat hulle kracht in u vind en graag naar u tempel toe gaan. Vir hulle gaan daar fonteine oop wanneer hulle deur 'n dorre laagte trek en die vroeë reën sy seëninge bring. Keer op keer ontvang hulle nuwe krag totdat hulle voor God in Sion verskyn. Here, almagtige God, hoor my gebed. Luister tog God van Jakob. Sien tog om na die koning, ons beskermer, o God. Hou u gesalfde onder u sorg. Waarlik, een dag in u tempel is beter as 1000 daar buite. Ek staan liever by die drempel van die huis van my God, as om te woon in huise sonder God. Die Heere God is ons krag en ons beskerming. Die Heere gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe nie. Heere Almagtige, dit gaan goed met die mens wat op u vertrouwt.